Ik ga niet gaan met Brollo. Die je niet eens kan komen. Ik is nou hier. Ons sal hom nie kry nie. Hy's weg. Wie denk jy was dit? Ek weet nie. Dit was van jou mense gewees. Dat kon mij 10 maal geskiet het. Maar nee, nee. Bij jou gewacht. Was die KGB. Als het hulle was, zou het toch zo'n ongeluk laat lijken. Het. En wie anders? Het gebied is ons hier. Niemand nie. Je hebt door die telefoon gepraat. Dit kon getap geweest het. Misschien het iemand ingeluister. Het is een moeilijk gebied. Ik moest een kijk aan die band van jou. Die lijn ook is nie. Die gelukkig vind. Wat nou? Ja. Jy hou aan met skerm vir die KGB. As jy gaan loyaal bly teenoor hulle, as jy gaan aanhou werk vir hulle, dan is
Ek kan nie leef met die agterdog dat jy my net gebruik nie. Ek gebruik jou nie. Nou, wat dan? Jy hou om en sê jy is onnuchter met alles, met communisme en die KGB, en as ons mense jou vra om te help, dan weier jy. Jy kan nie so onbetrokken wees, jy sal moet kies en gou ook. Wat nou gebeur het, sal ons nie kan keer nie. Daar is sekere dinge wat ek nie aan jou kan verduidelik nie. Soos wat? Soos hoekom ek doen wat ek doen. Wil gee my een kans. Ek het jou vertrou. Ek het my posisie in gedrang gebring toe ek jou beskerm het. Omdat ek jou lief het. Nie sê dat jy my ook lief het. Maar liefde werk nie so nie, Hedda. Liefde is vertroue. Absolute vertroue. Het jy my hier naartoe gebring om my vir jou veiligheidsdienst te bewerk? Nee, ek het nie. En as jy dink ek het, dan kan ons net sowel alles vergeet. Dan is dit net 'n aanduiding van hoeveel vertroue hier reg het. Jy vertel my nie jou besigheid nie. Wat ook aangebied het. Toe ek jou gesê ek jou alles van die Laksman Masiel vertel, was dit nie absolute vertroue nie. Hedda, ek wil weet waarom jy nie met ons veiligheidsmense wil saamwerk. Is dit omdat jy nog steeds 'n communis is? Nee. Ons kan eenmaal 'n communis, altyd 'n communis. Dis nie waar nie. Hoor, jy is een van hulle beste agente. Ek was. Maar jy is nog steeds loyaal teen hulle. Jy wil my nie vertrou nie. Maar dis maar so julle loyaliteit werk. Eers die party, daarna jou eie familie, en dan eers die vriende. Verstaan, in Rusland is dit jou plig om selfs jou ouers te verraai as hulle disloyaal is. Ek is nie een van hulle nie. Bewys dit. Goed. Daar's twee redes. Die een sal ek jou sê, die ander nie. As jy dit teen my wil hou, dan moet jy maar. Want anders as wat jy dink, gaan dit oor loyaliteit. Sê my dan. Daar's iemand by julle. Ek weet nie wie dit is nie. Wat 'n KGB-informant is. Die oomblik as ek praat, sal hulle weet. En dan is dit net 'n kwessie van tyd voor hulle my kry. Maak nie saak waar ek is nie. Selfs onder maksimum sekuriteitsbewaking. Hulle sal weet. Ek ken die KGB, Jack. Gee my ten minste krediet daarvoor. Iemand by ons? Waar dink jy kry ek die inligting oor die Laksman se toetse by St. Lucia? Jy weet dis korrek. En jy weet ek het dit nie by jou gekry nie. Is dit iemand in my maatskappy? Veel hoër op. Hoe weet jy dit? Ek kan die inligting evalueer. Dit dek 'n baie wye spektrum. Wie dit ook al is, hy's 'n topman, Jack. En ek sê jou weer as ek praat. Dan sit my doodsvonnis. Die ander rede? Omdat ek loyaal is teenoor iemand wat baie naby aan my is. 'N Man. As jy 'n informant by ons is, dan is jy 'n wesenlike gevaar. Hoekom? Omdat hy sal besef wat jy van hom weet. En as jy met ons mense saamwerk, sal hy ook weet dat jy hulle sal vertel van hom. Ek is nie hoog genoeg op om hom te kan identifiseer nie. Nee, dan. Jy weet wat jou geskied. Is die KGB nie waar nie? Weet nie. En ek wil nie die risiko met jou loop nie. As dit die KGB was, sou hulle nie 'n fout gemaak het nie. As hulle dit nie na ongeluk kon laat lyk nie, sou hulle ons heeltemal van die aarde af laat verdwyn het. Hulle maak nie 'n fout nie. Dat nie Brockhaus se dood na 'n ongeluk laat lyk nie. Daar was nie tyd nie. Dit was te dringend. Hy het geuil, hy was 'n geweldige risiko. Ek dink ons moet begin planne maak om terug te gaan. Dink jy ons sal veilige dag wees? As hulle ons wil kry, is ons nêrens veilig nie. Hey, jong, geen skadebol. Ik hoop niet dat we jou dopen. Bier, alsjeblieft. Ok.
volledige stel vingerafdrukke, maar geen rekord. Hoe die bonade aankom? Camille sê hy het in slaap geraak. Hy was die wag. Ons het bloedtoets op hom gedoen en 'n teken van 'n slaapmiddel gekry, Magadan. Ons vermoed iemand het sy teë gedokter en toe hy in die slaap raak toe, ingaan en vir Bronkhorst aangespuit. En die suster sê sy het 'n vreemde dokter in die gebou gesien. Julle volledige beskrywing by gekry. Jy sal die besonderhede na adres ook as jy met haar gaan praat en as jy vingerafdrukke as iets aan my kan uitdruk. Okay. As ek nog iets uitvind, sal jy laat weet. Dankie, Hans. Niks te danken, ek koop my liewe nog 'n dop. Nog 'n bier asseblief. Suster Gerber? Gerber. Ah, Beiers SAP. Hier was in die hospitaal het die vreemde man opgemerk toe ons pasiënt vermoord is. Ek het 'n paar foto's saamgebring. Ek wil hier nou nog kyk. Kyk of jy die man herken. Ja, seker, ek kom binne. Dankie. Kan hy wees die Max, is seker nie. Was hy blond? Nee, ek het hom maar net vir 'n oomblik gesien. Het my lig voorgekom of hy blond is, weet ek nie. Lank of middelmatig? Middelmatig sê ek sê. Ek sal hom nie eers opgemerk het nie, as dit nie was dat hy dokter was nie. Maar jy het goed na hom gekyk? Ja. Was dit nie vir jou onbekende dokter in die hospitaal rondloop? Nie regtig nie, ek is nog maar 2 weke hier. Ek kom van Bloemfontein af en ja. Is net iets. Ja. Ons kyk net weer eens na. Dit kan hy wees die, met so gelyk. Maar ek's regtig nie seker nie. Foto's baie dof. Nie het hom nie daarna weer gesien nie. Nee. Dankie mevrou. Geef my 'n stukkie pleister as. Iets kry? Miskien nie. Wat weet ons van William Arthur Johnson? Neurodisie. Nie veel nie. Verlede jaar op sy leer gewerk. Hy was by die departement van inligting voor Mugabe oorgeneem het. Assistent sekretaris, nogal hoog op. En na die oorneem het hy Suid-Afrika toe gekom, maar ons wou nie gehad het nie. Hy was reeds lank onder verdenking. Britse paspoort, ons het hom gedeporteer. Jy hom al ooit gesien? Ek bedoel met jou eie oë. Ja, eenmaal. Sit hy die? Jy eet te veel hamburgers, hy suur gaan nog by jou ore uitkom. Is alright, is dit daai? Ja. 'N simpel foto, kom. Ek dink hy is die KGB se laks man. Suster by die hospitaal het hom ook uitgeken. Vind bietjie by die Britte uit wat ons van hom al weet. Dit gaan jou 'n ete kos en wie gaan betaal? Skryf. Ekskuus, rekwisisie uit, ek sal dit doen. Nee, ek is moeg om hierdie departement te subsidieer. Kan hulle nie vir ons soos enige respektabele onderneming 'n onthaal toelaag gee? Hoekom vra jy nie vir Fürstenberg? Omdat Fürstenberg te bang is om na die tesorie toe te gaan. Laas nie verder gekom as die snippermandjie nie. Dis nie dan hulle verstand kan kry dat 'n ete meer werd het as 'n 100 000 rand se informante. Jy sal nie. Ek weet ek sal nie. Los nog nie my probleem op nie. Wie gaan vir die ete betaal? Ek sê mos skryf 'n rekwisisie uit en ek sal dit teken. En jy rook te veel. Enige nuus van Kreyne? Nee, sy telefoon is afgesny. Ons kan glad nie weer kom plaas nie. Ek bedoel jy afgesny het seker nie sy rekening betaal nie. Man, ek bedoel afgesny met 'n mes. Ons probeer al van gister af deurkom. Ek het iemand van Windhoek gevra om iemand so intoe uit te stuur, maar daar's geen teken van hulle of die vliegtuig nie.
Maar hulle was daar. Hulle het nie eens die moeite gedoen om die bed op te maak of die skoolgoed te was nie. O ja, daar was bloedspatsels in die reëling van die voorstoep. En jy sê my nou eers. Ek het nie geweet jy stel belang nie. In elk geval hulle is weg. Daar was motorspore voor die huis. Windhoek sê dit lyk soos 'n Land Rover sin. Maar hulle soek oral na die vliegtuig en ons het al die liggame en al die vliegvelde gewaarsku. Is daar enige aanduiding wat op die plaas gebeur het? Nee, nog nie. Waarheen is ons op pad? Windhoek. Ons moet toch die moordpoging gaan aanmeld, nie waar nie? Moet nie mal wees nie. Wat is my vliegtuig? Dat is iets soos assuransie, weet jy. Is dit al waaroor jy gepla is? Wat gaan gebeur as die polisie begin rondkrap? Wat gaan jy vir hulle sê? Hier is Hedda Steger. Sy werk vir die KGB en iemand het op haar probeer skiet. Ag, kom nou, Jack, moet nie belaglik wees. Nie doen. Handgranade! Hou vas! Oh, kom maar weer! Hardloop! Die polisie nou hier aankom, is ons geduidelik door die laaste dag toe. Jy weet die Prosteger, daar met enig iemand anders toe, sodat het een ramp gewees het. Saam met jou is ons avontuur. Het iemand al weer gesê, jy charmant, meneer Krein? Zo moet ik een charmante dame zijn gezelschap is. Maar ik kon niet net van die aardbollen verdwijnen het niet. Ik denk die KGB het daar aangebring. Omdat we Kreiner samengevat. Het was hoogst onverantwoordelijk, Jones. Jy het die risiko geloop om hulle te laat gaan en dit hy jy nou daarvan. En kan jy jou voorstel wat Krein nou alles vir die KGB kan vertel? Hy weet van elke project wat Wagmankorn in die gang het, elke enkele project. En jy dink seker dat gaan vir my lekker wees om morgen vir Wagmankorn te bel en sê. Hierdie ding het te ver gegaan. Ons moet 'n noodvergadering met Wagmankorn belê en dokters Kuman moet by wees. Daarna het ons die hele inligtingsgemeenskap inlig oor wat gebeur het. As Krein nou met die KGB kan praat, want elke betrokke instansie kyk hoe die lokasies om gaan raak. Ons moet onmiddellik begin met gebeurtenisbeplanning. So. Ken vir Krein nou, hy sal nie praat nie. Maar jy nie weet nie, meneer Jones, is dat Krein nou 'n briljante brein het, 'n fotografiese brein.
Hy kan elke detail van elke project vir jou soos 'n resitasie opsê. Hy weet meer as die hele ander ou spul saam. Maar jy miskien ook vergeet, is dat die KGB nie ons metodes het nie. As hulle wil hê ek kry, moet praat. Dan sal hy praat. Wat my totaal verstom is, jy al nie kon sien dat die KGB meer geïnteresseerd is in Kreyno as wat ons insteker is nie. Is niks wat Kreyno hulle kan vertel wat hulle nie reeds weet nie. Jones. Wat sê jy, Jones? Ja, het soveel informatie oor ons projekte. Dis vir ons nie soos ons hulle rapporte onderskep. Suggereer jy miskien dat daar 'n informant in ons midde is? Ja, dokter. Interessante gedagte. Het dalk by jou opgekom dat die informant moontlik Kreyno kan wees? Gedagte aan sy huidige verbintenis met Steger? Nee, dokter. Het 'n merkwaardige blinde kol sover het Kreyno en Steger aangaan. En soms voel het net vir my asof jou sympathie effens misplaas is. Miskien sal jy eendag leer om jou mond te hou, Jones. Jy het vrouens wat flaters maak, nie? Ek gaan 'n dop drink. As jy my nooi, gaan ek saam. Moenie soos 'n simpel vrou mens skimp nie. Vat jou tassies en kom saam. Jy moet ook 'n kop seer wil hê. Is een 200 rand wat ik hier moet begraven. Dat is een goede jacht weer. Waarom denk je? Wonder maar net oor 'n sekere man aan wie jy so loyaal is. Jaloes. Moet ek wees? Dis nie soos jy dink nie, Jack. Dis nie net Peter nie. Daar's ander vriende aan die ander kant ook. En het kwel my om te dink dat ek hulle eendag sal moet verraai. Ons is altesaam 43 in ons opleidingsgroep. Die kamp was 'n klein dorpie naby Moskou, spesiaal ingerig vir die Azania groep. Was soos enige ander Suid-Afrikaanse dorpie, vrede, ryds, met 'n polisiekantoor, kerkie, winkels. Ons moes net Afrikaans en Engels praat. Ons het selfs Afrikaanse koerant byna elke oggend gekry. Ons televisieprogramme was die SAIK se programme van 'n week of twee gelede. Alles was so deeglik. Maar ek het my gevoel asof ek hier in Suid-Afrika bly. Hey, hoekom vertel jy nie hierdie dinge vir ons veiligheidsmense? Omdat ek myself nog nie kan oortuig om 'n verraaier te word nie. Bydendien, hulle weet al hierdie dinge. Julle veiligheidsdienste is nie so oningelig nie, Jack. Ek dacht u hierdie land verlaat het, Rusland toe gegaan. Toe was jy hulle verraaier. Jy het nou die kans om het recht te stel. Dit is nie so makkelijk nie. My pa, hy was in die Duitse verzetbeweging. Hy was byna pathologies anti-Nazi. Na die oorlog het die verzet om gehelp om Suid-Afrika toe te kom. Hy het ons van kleins af geïndoctrineer. Hy het ons laat glo ons blyne fascistiese staat. Eerst toe ek in Moskou kom, het ek gesien wat is fascisme op sy ergste graad. Hy was 'n drome, Jack. Jy glo nie. Alles wat ek nou doen en sê, voel soos verraad teenoor hom. Jy is 'n komplekse meisie. Maar jy is eerlik. Help ek jou verstaan? Ek dink so.
Heren, namens Wapenkorps sê ek vir u welkom. Ek is jammer, ons moet onder sulke omstandighede vergader. Maar klaarblyklik is daar nie veel van 'n keuse nie. Nou, u ken die agtergrond. En soos Dr. Furstenberg aan u verduidelik het, het ons te make met sekerlik die grootste veiligheidskrisis van ons bestaan. Dit is moontlik dat meneer Kreyne op hierdie oomblik besig is om informatie aan die KGB te onthul wat ons hele verdedigingsstelsel. Nou, hierdie komitee is hier om 'n gebeurlikheidsstrategie te formuleer wat ons vanmiddag aan die minister kan voorlê. Ons het dus nie veel tyd nie. En ek sal bly wees as ons nie baie woorde sal mors nie. Dr. Furstenberg, u is aan die woord. Ja man, lui, lui. Kijk eens, dat kom nie. Jones. Jones, kry nou hier. My lieve machtig, kry nou, waar die duivel is jy? Windhoek. Luister, het ons laaste tyd geld gespandeer. Is hy daar steker by jou? Ja, iemand het ons probeer doodmaak. Eers op die plaas en toe op die grondpad op pad Otjabarongo toe. Ek weet nie hoe veilig is dit hier nie. Skat nie veel nie. Luister, Kreyne, moet niemand vertrou nie. Kom terug Johannesburg toe. Moet nie huis toe gaan nie, bespreek by hotel. Moet niemand vertrou nie. Ek sien op die lughawe, Kreyne. Moet nie jou kantoor bel nie. Is makliker gesê as gedaan. My sekretaris sal vir ons met vliegtuigkaartjies reël. Nou maar goed, maar sê net vir haar, sy moet stil bly. En moenie laat sy jou hotel bespreek nie. Ek sien op die lughawe kry. Ek se sorg vir geld en verklere. Wat is al die geheimsinnigheid voor? Ek sê jou, vertel sodra jy hier is, kom jy op die NS vlug. Is die plan, ja? Jy wag. Ek moes dit begrawe. Nou maar goed, maar wees versigtig. En moet niemand vertrou nie. Goed, ek sien jou in Johannesburg. Meneer Kreyne se kantoor, goeiemôre. Mevrou, Kreyne nou hier. Luister, ek sit hier op wind, ek my vliegtuig het gebreek. Reël vir my twee kaartjies vir die 1 uur vlug. Ek sal dit by passasiersdienste afhaal. Vir jou 'n steker? Ja. Eerste klas? Nee, maak dit maar toeriste klas. Ek sal relatief julle gawe gehaal word. Is nie nodig nie, ek het reeds reëlings getref. Sal jy môre terug op kantoor wees? Die duiwel was hier los vandag. Almal het aan jou gesoek. Hier is 'n lys solank as 'n telefoon gids. Die generaal het 3 keer gebel. Nee, ek weet nie. Los maar vir my die lys op die lesenaar, ek sal dit daar afhaal. Vanaand nog. Hulle is op die 1 uur vlug van Windhoek af, Heinsteker. Nee, hy het sy eie vervoer gereël. Niet te danken, nie. Steger, meneer Kreyne, kom samen met mij, alsjeblieft. Luister, juffrouw Steger moet eerst naar haar woonstel. Ja, maar dat is niet moeilijk, nie. Ik heb nie kleren bij mij. Dat is kleren bij die hotel, klim in. Jones, ek sal baie graag wil weet. Ek sal baie graag vir jou 'n paar vrae wil vra, meneer Kreyne. Jy is besig met 'n kat in my speel en baie mense hou nie daarvan. Moet jy geweet wat 'n nommer dra? Juffrou Steger, in die stadium is daar bitter min van jou wat ons nie weet nie. Bier, meneer Kreyne? Nee, dankie. Bier, Juffrou Steger. Kreyne, daar is mense by landsveiligheid wat beweer dat jy oorgeloop het na die KGB toe. Werklik? Ja, en ek weet nie of hulle reg is nie. Jy het my probeer ontglip. Julle twee is Suidwes toe sonder om my te sê. Ons wou 'n bietjie privaat wees. Kreyne,
Jy en Hedda Stekker sal nooit in jylle hele lewe ooit weer privaat wees. Het jy enige iemand in Suidwes ontmoet? Ek sal het nie so stel nie. Ons het wel iemand gesien. Voor die verkeerde kant van 'n geweer loop. Dit is 'n koelwond, meneer Jones. Seker seer. Wie het dit gedoen? Die versteekende men is nie die KGB nie, is nie hulle styl nie. Ek dink weer dit is hulle. Wat het van hom geword? Is dood. Hy het my vliegtuig gesteel en daarmee op vlug geslaan en ons toe met handgranate bestook. Dit kost my net 'n vliegtuig en 'n dam goeie jaggeweer. Geen antwoord nie. Niemand is op my stel met die ons is hier. Hallo? Hallo? Daar was iemand. Ek het jou gesê, julle is in gevaar. Wel, ek neem aan, as iemand op ons begin skiet, dan is ons seker in gevaar. Moenie ligsinnig wees nie, meneer Kreiner. Niemand weet julle is hier nie. Selfs nie is my eie departement nie. Ek het hulle nie eens vertel dat julle op pad terug is van Suidwes nie. Anders sou hulle by die lughawe vir julle gewag het en julle gearresteer het. As vergaderings voorsorgmaatreëls is getref indien die KGB jou onderhande gekry het. Nou wil ek van jou weet, meneer Kreiner. Het jy iemand in Suidwes ontmoet of nie? Nee. Die vrou informatie gegee? Oor die veiligheid opzet? Nee. Sy het my nie kans gegee nie. Wanneer die story dat iemand julle wou vermoor het. Is dit waar? Jy kan die vliegtuigbrak gaan soek as jy. Ek sal. Ja. Hoe het jy geweet ek is hier? Dankie, Sandra. Een van jou manne het ons hiernatoe achtervolg, juffrou Stegger. Man met die naam William Arthur Johnston. Ons vermoed hy het vir Brockhaus in die hospitaal vermoor. Ons mense in Suidwes het ook die wrakstukke van die vliegtuig en die Land Rover gekry. Glo jy my nou? Nee, meneer Kreiner. Die man in die vliegtuig was een van ons top manne in Windhoek. Hou my vas by jou, laat my glo in jou.